3. Die aandeel wat ons hierdie week na kyk, is Woolworths. Hy het 'n prysverdienste van 16.6 en 'n dividendopbrengs van 3.4%. Woolworths het die 13 Februarie resultate uitgebring wat baie goed was in die sektor waarin hulle verhandel op die oomblik. Hulle hooflynverdienste per aandeel verhoog met 17.2%. Die dividend per aandeel styg met 17.4% na 86 sent toe en dan die opbrengs op die kapitaal wat belê was gedurende die laaste finansiële jaar was 55.9%. Woolies teiken natuurlik hoë inkomste verbruikers en verwag dat die mark gaan vergroot binne hierdie teikengroep. Weens die rand wat verswak en inflasie wat verhoog, kan daar moontlike effek op die verkope wees. Bestendige verdienstes vanuit uit Australië verhoog die omset en dan natuurlik die omset vir die groep het met 27,5% verhoog en geniet die voordeel van 'n hoër rand en teenoor die Australiese dollar wisselkoers. As ons gaan kyk hoe Woolies lyk oor die laaste jaar, kan 'n mens sien dat hy laagtevlak hierso so van R58 per aandeel bereik het en 'n hoogtepunt van R80. So hy was baie baie wisselvallig geweest gedurende die laaste jaar. Die moving averages het mekaar gesny al verskeie keer gedurende die jaar, waar die laaste keer 'n negatiewe kruising was wat die aandeleprys redelik ver afgedruk het. Maar as ons onder gaan kyk, het die relatiewe sterkte indeks is besig om te draai en daar kan heel moontlik weer 'n opswaai in die aandeleprys wees, mits hy deur R62.41 breek. Oor 'n 2 jaar termyn kan jy sien dat hy het 'n baie sterk bulfase gehad en weer eens op hierdie vlakke verwag ons dat hy heel moontlik deur die R64 vlak kan breek en as hy dit kan doen, is daar 'n goeie kans dat hy al die pad kan gaan na R77 per aandeel toe.